Droogvoets deur die see. Ons lees Exodus 14 vers 15 tot 31. Wat aanvanklik vir die Israeliete dalk na 'n groot lekkerte gelyk het, word nou skielik 'n soliede muur waarteen hulle vasloop. Die Rietsee lê onoorbrugbaar voor hulle. Geen deurkomkaas. En agter hulle grom die magtige Egiptiese leer. Teen hierdie gedigte soldate het hulle geen kans nie. En hulle kerm. Is daar in Egipte nie genoeg plek om ons te begrawe nie? En nou sleep jy ons die woestyn in om te sterf, verwyd hulle vir Moses. Net gister nog was hulle die een opgewondenheid. En vandag, ons het jou mos gesê. Maar Moses het ook al deur hierdie paadjie gestap. Aanvanklik het hy ook heftig teëgestribbel en gemor en oral net mure gesien waarteen hy hom kon vasloop. Maar toe begin hy besef wie God werklik is. Toe hy begin agterkom dat God sy woord gestand doen, het hy begin vertroue kry in God. Moenie bang wees nie, probeer hy die volk kalmeer. Staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Hy probeer hulle moet inpraat. Nee, hy het self nog nie eers die vaagste idee van hoe hulle gered gaan word nie. Maar een ding staan vas, as God gesê het dat hy hulle gaan red, dan sal hy dit doen. Dan kom God se bevel aan Moses. Sê vir die Israeliete, hulle moet verder trek. Dan draai Moses om na die volksleiers. Manne, kom ons trek, voorwaarts mars. Hulle gaap hom in ongeloof aan. Deur die see? Jy het nou beslis al jou varkies verloor. Agter hulle hoor hulle alreeds die strydkrete van die Egiptenare opklink. Dit ekho deur die klowe en rande. En dan gebeur daar 'n asemrowende ding. Die kolom wolke wat nog die hele tyd voor hulle was, skuif skielik oor hulle koppe agter hulle in en vorm 'n soliede wolkbank tussen hulle en die Egiptenare. Hulle hoor hoe die strydkrete skielik opdroog. Wanneer die son sak, is hierdie wolkmuur helder verlig aan die kant van Israel, sodat hulle duidelik kan sien wat om te doen. So helder soos daglig. Aan die ander kant van die Egiptenare is daar egter groot ongelukkigheid en frustrasie, want tussen hulle en die Israeliete is daar 'n pikswart wolkmuur, ondeurdringbaar. Nie alleen kan hulle glad nie sien waar hulle prooi is nie, maar weldra word hulle in totale duisternis gehul. Nou is die verhoog opgestel vir sekerlik die mees dramatiese skouspel van alle tye. Op God se bevel draai Moses na die see en strek sy staf uit oor die water. Op daardie oomblik steek daar 'n oostewind op en voor die verbaasde oë van die Israeliete begin die water van die see stadig oopkloof. Terwyl hulle oop mond staan en kyk, vorm daar 'n wye pad voor hulle deur die see. Weerskante van hierdie pad staan daar 2 mure water. Soos een man storm 3 miljoen Israeliete die see in. Dwars deur die nag loop hulle so vinnig hulle kan, want agter hulle is die leer van Egipte. Voor hulle
wink die beloofde land. Wanneer die son die volgende oggend sy kop uitsteek, stap die laaste van die reuse kolom Israeliete teen die ander kantste oewer op die see uit. Almal droogvoets daardeur. In die kamp van Israel heers daar groot vreugde. Hulle is gered. Hoor kan die water, is dit egter 'n perd van totaal 'n ander kleur. Die farao is woedend. Hoe het hulle dit reg gekry om hulle te laat wegkom, Tirei? Waar hy op die hoogte staan, voel dit vir hom asof sy oë hom bedrieg. 'n Breë pad strek dwars deur die Rietsee. Gaan kry hulle, skree hy hysteries op sy generaals. In 'n groot stofwolk storm die strydwaans die afdraande af na die see toe. Die soldate is eers bitter huiwerig om dit op hierdie nuwe pad te waag. Bevrees kyk hulle na die mure water wat weerskante van die pad optoring. Maar hulle vrees vir die generaal is groter as die vir die onbekende. Dus storm hulle blindelings die see in, natuurlik op droë grond. Maar dan begin dinge verkeerd loop. Dis asof die perde nie wil saamwerk nie. Hulle is bang. En van die manne wil omdraai as die skrikwekkende waters te hoog begin raak. Voorlangs heers daar algehele chaos en in die proses kom een kerel se wiele af. Dit vorm 'n hele kettingreaksie en binne 'n kort tydjie is daar die moeder van alle verkeersknope in die middel van die Rietsee. Draai om, skree hulle vir mekaar. Maar dit is reeds te laat. Moses het reeds sy kierie op God se bevel geswaai oor die see. Beangs kyk die Egiptenare toe, hoe dat die pad beginne toemaak van weerskante af. Angsgille styg op uit die see, as die reuse mure water oor die elite leer van Egipte stroom, en hulle stryd kry het vir ewig doodsmoor. Later daai dag sien die Israeliete enkele lyke uitspoel op die strand. 'n Stille herinnering aan God se redding en sy almag. Daardie aand weer galm 'n loflied oor die woestyn, as Israel soos een man saam sing. Ek wil tot eer van die Here sing, omdat hy hoog en verhewe is. Perd en strydwa het hy in die see geslinger. Die Here is my krag en my beskerming. As die Egiptenare dit maar net kon gehoor het. Kom ons bid. Here, u groote naam wil ek loof en prys en saam met Israel vandag 'n loflied laat opstyg tot in die hemel. U is groot en goed en almagtig. U is my redder. Amen.